Welkom by die Lottoland Ontbytsulke Onderneming van die Jaar toekennings vir 2025. Vanjaar kuier ons hier by Nederburg se Spogwynlandgoed in die Parel. Saam met my op die rooi tapijt is die ou bekende vir ontbytsake kykers, Milan Murray. En wat 'n spoggeleentheid is dit nie, van die asemrowende dekor tot topwyne van Nederburg en vorige Veritas wenners. Ek sien veral uit na die keurige voorbereide spyskaart van die bekende chef Bou de Tooi van The Salt Road Farm. Vanaand se toekennings gaan egter om erkenning te gee aan uitgesoekte besighede wat in 2024 op ontbytsake geadverteer het. Maar alles gaan nie net oor sake nie, daar is ook lewendige musiek en 'n paar vermaaklikheidstoekennings. Ek gaan hier op die rooi tapijt wees en met sakemanne en borge gesels. En ek gaan ook kyk wie ek hier kan raakloop. Ons as Lottoland het besluit om saam met Ontbytsake hulle 25 jaar van suksesvolle stories en inspirerende besighede wat opvlam en nuwe name maak om hulle te ondersteun, en dit is deel van ons visie, net om daai besighede ook 'n hupstoot te kan gee. Ek dink dis briljant. Ek dink ons vier uitnemendheid in Suid-Afrika te min. Ek dink daar's te veel wat ons net middelmatigheid aanvaar in ons land. So ek dink dit is fantasties. Hierdie gaan vir my oor geleenthede, dit gaan oor entrepreneurskap en dit gaan daaroor dat ons 'n verskil wil maak, nie net in ons gebied wat landbou is nie, maar in Suid-Afrika as 'n geheel. En dis hoekom ons betrokke is. Vir ons om 'n aand te vat en net vir hulle te celebrate vir die werke wat hulle skep in Suid-Afrika vir die bruto binnelandse produk, is baie baie nice. So dis vir ons 'n eer om betrokke te wees en ons finansier daai besighede, so vir ons is dit baie belangrik en ons vier dit graag dat hulle so goed doen, ja. Dit is absoluut ongelooflik. Ons is al lank deel van die ontbytsake projek. Ons het al baie dinge saam met hulle gedoen, so ons is baie gelukkig om hier te wees. Baie dankie. Christo, baie baie welkom by vanaand. Is jy opgewonde om hier te wees? Dit is altyd lekker om by funksies te kom en om lekker wyn saam met mense te drink. Nou, het van wyn gepraat. Ek wil net seker maak, het jy genoeg wyn saamgebring vir al hierdie mense? In ons bedryf is daar nooit 'n tekort aan wyn nie. So hier sal meer as genoeg wees en hier sal al die Veritas bekroonde goeie wyne wees vanaand. Maar dis wonderlik wel. Ek weet jy stuur elke week vir my wonderlike wyne om mee te koop. Nou, ek weet jy oorhandig ook 'n prys vanaand. Is jy opgewonde oor die aand? Baie. Dis vir my alles nog baie nuut en dis die eerste keer wat ek hierdie doen. So ek sien dit baie uit na hierdie aand. Dit is baie lekker om deel te wees van ontbytsake en dan nou ook hierdie lekker geleentheid hierdie tyd van die jaar na so 'n suksesvolle jaar is baie lekker. Ek sien vreeslik uit na vanaand, veral die vroueondernemers. Hulle maak my excited, want dit maak my so trots om 'n vrou te wees, om te sien die powerhouse vrouens daar buite. So dit maak my baie opgewonde. Ek brand om te weet, dra jy jou eie rok vanaand? Corlie, jy sal nie glo nie, dis nie my eie rok nie, en toe ek hierdie rok koop, toe besef ek ek moet begin aandrokke maak, want ek kon nie 'n rok kry nie en toe besef ek net, maar ek gaan nou begin aandrokke ook maak. Maar dit klink vir my fantasties, maar ek wil net vir jou sê, partykeer eet ek ook nie my eie kos nie. Hou ek daarvan om ander mense se kos te eet. So ek veronderstel dis dieselfde. Selfde, né? Wat is nou lekkerder om net hier vanaand te wees, 'n glasie champagne te skink en te klink op hierdie pragtige mense, hierdie pragtige venue. Ek wil net sê, wel gedaan. En al hierdie wonderlike pryse wat vanaand gaan uitgegee word. Almal lyk ongelooflik goed. Ek is baie trots. Ek het 54 van al die sangers, dansers en meeste van die presenters aangetrek. So elkeen het sy eie styl en ek het regtig daarvolgens begin werk en Michael was net daar, jy weet, en sê morele ondersteuning. Ja, jy weet, hy was die rots. Ontbytsake is net 'n fantastiese platform vir ons. Ek het nou al 'n paar keer lekker akoesties gesing saam met Leon. En weet jy, ek het in Lottoland help het dorp se kapasiteit ook al daar, jy weet, gekuier. So vir my beteken dit verskriklik baie en op die ouende, jy stap al in en jy voel amper soos 'n familie. Jy voel soos ek is terug in my sitkamer. Kom ons gesels. Jessie Milan, ek dink dis 'n groot voorreg om raak gesien te word en waardeer te word. Ek dink wat ontbytsake groep besig is om te doen is net om uit te kyk vir onafhanklike kunstenaars en te sê ons back julle, ons het julle, ons weet dit is moeilik. Het is nie altyd maklik om na jouself te kyk in so 'n industrie wat regtig onvoorspelbaar is nie. Dis 'n great inisiatief. Bo en behalwe dat ontbytsake 'n ongelooflike program is en die feit dat hulle al so lank op die lug is, ek wil jy weet hoe moeilik dit is om so 'n program vir so lank om die kyker vir so lank te hou. Inhoud amazing, aanbieders amazing en so iets is great. Ons land het dit nodig. Wel, dit is regtig vir my 'n ongelooflike voorreg om hier te wees. Dit is 'n onderneming wat net 'n ongelooflike spektakel is en dit is net. So lekker en ek voel so bevoorreg om deel van hierdie alles te maak en almal lyk so pragtig.